En ons ken hom al, George Small, en hy is die hoofverkoop en verspreiding van The Franchise Co. Goeiemôre en baie welkom. Baie dankie, Davie. Soos al voorheen het ons gesels oor hierdie 12J of 12J beleggingskonsep. Nou die ouens wat nou nog nie voorheen of wat dit nog nie mooi verstaan nie, kan jy miskien net vir ons weer 'n keer deurgaan en vir ons net saamvat wat behels dit? Wat beteken hierdie 12J beleggingsfondse? Davie, dankie. As ek so kan begin om te sê, sedert my laaste verskyning was regtig toegeval met oproepe, individue wat belang gestel het. En ek wil dankie sê, baie van die kykers het ook so belê by ons, waarvoor ons dankbaar is. Maar ek het tog in die gesprek kon ek agterkom dat daar's baie individue wat nie heeltemal weet wat is die vereistes en of hy kan toetree nie. So vir diegene en dan die feit ook dat ek kon agterkom dat baie van die finansiële adviseurs sowel as finansiële raadgewers weet ook nie van die produk nie. So ek dink vir daai rede is dit belangrik dat daai individue vanoggend ook fokus. Na afloop van die aanbieding weet hulle dat ons inligting verskyn daar, dat hulle ons werklik waar skakel om vas te stel wat dit behels en hoe kan hulle toetree. Laastens wil ek sê, hierdie geleentheid het 'n vensterperiode. Gaan nie altyd bestaan nie. So is belangrik dat beleggers nou oplet en betrokke raak by die geleentheid. In kort die 12J beleggingsgeleentheid is 'n regeringsinisiatief wat daar gestel is vir 'n individu om net in sy persoonlike of sy maatskappy of in sy trustenaam 'n belegging te maak en dan ruim belastingaftrekkings daarop te geniet. Enigiets van 28 tot 45%, soortgelyk in 'n uitredingsannuïteit. En dan daai bo-gemiddelde opbrengs op daai kapitaal te kan geniet. So hier is eintlik 'n belastingaansporing om 'n spesifieke belegging te doen. Absoluut, absoluut. Nou hierdie fondse nou, deur wie word dit bestuur en daar's nou 'n klomp wetsvereistes en so word dan al hierdie wetsvereistes voldoen? Belangrik, want dis die eerste vraag van meeste individue om seker te maak dat hierdie geleentheid aan al die vereistes voldoen. In die eerste plek, die Franchise Junction 12J is 'n goedgekeurde finansiële diensteverskaffer. Beskik oor sy eie FSP-nommer sowel as die vereiste SARS-nommer om die produk wel te kan bemark. Belangrik om te weet is dat op die platform waar hulle dan speel is Franchise Co is die promotor, reeds 13 jaar in die bedryf, bestuur baie geld in die onderliggende bates namens beleggers, bied 'n bo-gemiddelde opbrengs in 'n tydperk waar die mark eintlik regtig pap is. Die geleentheid wat tans beskikbaar is 'n goedgekeurde prospektus vir 'n offering van 75 miljoen wat vir die volgende 3 maande of dan tot en met datum van volskrywing gaan beskikbaar wees. Laastens belangrik om te weet, die administrateur van die fonds is Grou West, 'n maatskappy met 'n bewese trek rekord wat al reeds sedert een van die stigterslede eintlik wat van 2009 op hierdie platform al reeds bekendheid verwerf het en wat met groot sukses help om hierdie onderliggende fondse reg te bestuur. Wanneer mens praat van 'n belegging is die twee goeders wat belangrik is. Jy moet natuurlik 'n goeie opbrengs op jou kapitaal hê, maar jy moet seker maak jou kapitaal is ook veilig. Absoluut. So watter prosesse word gevolg om die veiligheid van kapitaal te verseker? Die eerste vraag wat ek gevra word, George, opbrengs is vir my belangrik, maar hoe veilig is my kapitaal? En ek dink absoluut geregverdig. En daar wil ek sê dat ons beskik oor 'n bewese groep van kundiges wat die bateadvies komitee betref en dan eintlik by die beleggingskomitee wat met 'n sinvolle nauwlettendheidsstudie op 'n daaglikse basis kyk na geleenthede wat oor ons tafel kom, het sy of dit aan ons aangebied word of dit in die mark beskikbaar is, dat hierdie binne ons profiel struktuur val en om seker te maak dat dit winsgewend sal wees, dat dit volhoubaar sal wees en dat dit die kliënt basies sal dien. En die belangrikste natuurlik is, soos enige belegging, jy moet weet met wie jy besigheid doen. Absoluut, absoluut. George Small, hy is die hoof verkoop en verspreiding van The Franchise Co, wat vir ons meer vertel het van die 12J beleggingsfondse en beleggingsgeleenthede wat allerlei belastingvoordele vir jou inhou. Baie dankie dat jy volgende keer by ons uitdraai.